Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte word opgeneem vir die Gideons van Suid-Afrika. Indien u 'n bydrae wil maak, kan u dit slegs per EFT of kontant betaal. Merk asseblief u bydrae Gideons van Suid-Afrika. Maandagmiddag om 5uur sal daar kooroefening by die kerk wees en Woensdagoggend om 10uur voorbidding. Dominee François Taljaard sal met verlof wees vanaf 17 Junie tot en met 16 Julie. Dominee Wian Lou sal met Sabbatstyd wees vanaf 14 Junie tot en met 14 Julie. In geval u dalk 'n leraar in hierdie tyd benodig, is u welkom om die kerkkantoor te skakel. Ons vra dat die gemeente asseblief ook hierdie tyd sal respekteer. Die bediening vir finansies gee graag terugvoering aan die gemeente oor finansies vir die tydperk 1 Maart 2025 tot 28 Februarie 2026. Die jaarlikse audit is afgehandel en 'n ongekwalifiseerde, dit wil sê 'n skoon audit, is ontvang. Die geauditeerde state is ter insae by die kerkkantoor beskikbaar en 'n surplus van R294 000 is aangeteken. Die inkomste van die gemeente was R6.08 miljoen en hierdie bedrag is hoofsaaklik deur lidmate bygedra. Net 18% is verkry uit rentes, bemakings en diverse gelde. Die uitgawes van die gemeente was R5.87 miljoen, waarvan 46% spandeer is aan woordverkondiging, 25% aan personeel en administrasiekostes en 15% aan plaaslike en gemeentelike dienswerk. Die res van die uitgawes was kostes om die eiendomme in stand te hou en die gemeente se verpligting teenoor die sinodekantoor na te kom. Dankie aan elke lidmaat wat meegehelp het om ons gemeente se finansiële verpligtinge na te kom. U bydrae word opreg waardeer. Ons lof, dank en eer aan ons Hemelse Vader wat weer eens in al ons gemeente se behoeftes voorsien het. Ons is in die hartjie van die winter en dit is bibberend koud. En daarom sien ons met soveel meer afwagting uit na hierdie fondsinsamelingsgeleentheid wat die gasvryheidsbediening gaan aanbied op Vrydag aand 31 Julie. Ons vra dat u hierdie datum sal oophou en laat u dit sommer lekker groot sal omkring op u kalender. As jy net kyk na die tema van die aand, sop vir die siel, laat dit jou sommer al steeds warmer voel. Dit beloof om 'n heerlike aand van ongelooflike lekker kos en saamkuier te wees. Volledige besonderhede oor hierdie fondsinsamelingsgeleentheid sal volgende week aan u deurgegee word. Dit gaan 'n aand wees om te onthou. Onthou, daar gaan slegs 100 kaartjies beskikbaar wees, so u sal moet gou spring. Volgende week meer inligting. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.